It's like it was yesterday. Elke dag ontvang meer as 800 kinders wat dalk hul enigste maaltyd is, want Kairos is daar. Maar dis meer as kos, dis hoop, waardigheid, aanmoediging. Dis liefde wat opdaag met 'n bord kos, 'n dosyn eiers, 'n brood of net 'n oor wat luister en 'n hart wat omhels. In 2024 alleen het Kairos meer as 52 000 etes verskaf. Hulle help mammas met melk en doeke. Hulle loop langs die bejaardes, die blindes en die wat vergeet en verwerp is. Still counting my blessings, all that you've done in my life. The more that I look in the details, the more of your goodness I find. Father, on this side of heaven, I know that I'll run out of time, but I will keep counting my blessings. No, and I can't count that high. Hulle daag op vir en befonds begrafnisse wanneer niemand anders kon nie. Maar liefde soos hierdie dra 'n koste, meer as 1 miljoen rand per jaar. Groot FM 90.5 wil help om hulle hande te versterk sodat hulle kan voortgaan om lewens te verander en armoede te breek. Jou skenking, groot of klein, help om kos, skuilings, waardigheid te voorsien en ja, belastingvoordele ook met 'n 18A sertifikaat. Vir R5.50 kan jy 'n ete met proteïene gee. Vir R70 kan jy 'n gesin vleis gee vir die maand. Vir R178 eet 'n gesin vir 4 weke. I'd run out of numbers before I could thank you for everything. Ons glo in Kairos. Nou vra ons jou, glo jy saam met ons? Kom ons maak 'n verskil sodat hulle kan aanhou om 'n verskil te maak.